Ik ga vandaag voor jullie een paar foto's wijzen. Ik krijg mijn inspiratie van Henri Matisse af. Henri Matisse was een kunstenaar geweest wat in die middel 1950s daar rond bekend geraakt het voor zijn werk. En hij is een van die kunstenaars wat die reels van kunst gebreek het. En die gezegde "Know the rules, break the rules" is definitief op hom van toepassing. Net soos Piet Mondrian met hy begin om realistisch te werk en soos wat sy werk gevorder het, het hy al meer abstract begin raak met sy werk. Henri Matisse is voor mij een fantastische kunstenaar, omdat hij soveel, ek wil amper sê, joy in sy werk het. Sy werk het soveel patrone en teksture en vorms en kleren in, dat het een feest van kleur maak. So die eerste ding wat ons gaan doen in hierdie oefening is ons gaan leren hoe Strelitzia werk. Nou, daar is twee goed wat ons moet weet van Strelitzia, sy vorm en sy kleren. Sy vorm kan ons klaar sien, is eindelijk een baie lekker blom om te teken. Hy het een vorm wat oploop, dan het hy vorm wat daar ingaan, oopmaak en typer na punt toe. En al sy vorms maak oop en typer na punt toe. En hierdie is ook weer een bakkie, maar die bakkie doen dit. So as jy hom optel en jy maak hom oop, en jy maak tel hom op en jy maak hom oop, dan kan jy die een achter die ander sit. En dit is soos wat ek julle gewys het om te teken, as jy jou achterste oop insit, en dan kom een voorsteen voorbij, gaan teken hom voor hom in. As daar een voorsteen by hom voorbij kom, gaan teken hom voor hom in. Na die tyd gaan vir jy die lyne uit. So wat gebeur is, is die een beweeg oor die ander ene voorbij en hierdie, en dan is daar een lang punt, en alles hier beweeg uit een stam uit, daai insluitend, en hy beweeg so deur. Nou ek wil gaf julle iets baie oulik wys van Strelitzia. Strelitzia is gebouw, dat een volkje op hom moet gaan sit, so dat hy by mens kan raak. Dit is actually vir my absolute amazing. Wat vir my ook amazing is, is dat die Strelitzia werk in komplementaire kleren, want hy werk in rooi en groen, en oranje en blauw. Dit is een van die min blomme wat regtig blauw in het. En kyk gauw hier, as een volkje daar gaan sit, dan maak hy oop, en dan kom hy in contact met die stuifmeel. En hierdie deel is sticky. So as die volkje daar gaan sit, dan tel hy dit dadelijk op. En dit is hoe Strelitzia homself bevrug. Dit is vir my absoluut amazing dat hy daai springboard amper het. Dit is een van die goed wat kind so interessant maak, is dat jy leer meer as net kind, jy leer van die lewe. En so hierso is dit ons met ons groen, wat dan meng, ons rooi wat meng in ons groen in, en dan gee dit vir ons as onderste gedeelte, en hier is ons oranje. So ons vorm is belangrijk, ons kleur is belangrijk. Dan is daar een ander ding wat baie belangrijk is met die Strelitzia, en dit is wat met jou oranje gebeur as die lig op hom val. Ek gaan hom beweeg in my lig wat op die oomblik artificial is, en dan gaan julle sien, hy raak donkerder en geler, rooier en geler, soos wat sy lig op hom val. En die oranje blaar is amper een deurskynende blaar, so as die lig weggevat raak, dan raak hy donker oranje. As hy lig kry, dan raak hy geel oranje. Kyk wat so mooi skaduwee gee hy vir my op my papier ook. Ek gaan 'n foto neem van hom, wat net lê op die blad, met sy skaduwee, en dan kan julle, as julle wil, dalk vir my dit net teken, en dan daarvanaf gaan ons dit in 'n bak insit, en dan moet dit werk. Dit is die foto wat ek geneem het, wat ek kan gebruik vir die stillewe, wat ons Matisse as 'n voorbeeld gaan gebruik. En die eerste ding is, met vandagse technologie is het baie lekker, want jy kan zoom. En met zoom kan jy besluit hoe jy wil hê, jou kunswerk moet lê, hoe groot jy dit wil hê, waar jy wil aandag gee, en hoe jy wil hê, jou fokus moet wees. En met die foto kan jy jou cropping voor die tyd doen. So in plaas daarvan dat jy daai alles gaan gebruik vir die skildery, zoom jy in tot waar jy wil wees, en jy plaas om waar jy wil hê moet geplaas wees, sodat jy dan daar vanaf aan jou skildery kan werk. Goed. Ok. So as ons dit dan in die bak insit, dan gaan ons dit Matisse-styl doen.
Vir vandagse klas echter gaan julle vir my konsentreer op die strelitzia. Ek gaan een vinnig teken net om te wys en dan vat ons dit daarvan af verder. Een van die ander interessante goed wat jy gaan kry met die strelitzia is sy mates. Sy mate van waar sy blommetjie begin tot waar sy takkie is, is dieselfde as sy mate van waar sy blommetjie begin tot waar sy blommetjie begin. So as jy hom plaas op bladsy, dan misgis 'n mens jou altyd, want hierdie gedeelte lyk korter en hierdie gedeelte lyk langer. Maar daai stuk is net so lank soos wat daai stuk is. Jy gaan hom in 'n sirkel kan trek basies. En dit beteken dat as jy hom teken, moet jy hom, as jy vir jouself hierdie afstand geallokeer het vir sy boonste gedeelte, gaan jy ten minste basies op jou bladsy, jy moet hom sak of jy moet jou bladsy draai. So as ek my basiese vorm van my strelitzia gaan neersit, dan gaan ek moet altyd probeer myself kry om binne in my bladsy te werk, maar ek gaan eers my onderste gedeelte neersit en hy gaan dan ophardloop in my ondervolgende stukken wat dan gaan baie dun raak na die punt toe uit. En hier gaan 'n puntjie uitstaan en hy gaan oopmaak na onder toe. Daar moet eindelijk een reguit lijn wees. Ek doen dit nou in een koukie, dat ek kan sien wat ek doen, maar ek sien die koukie is een bietjie uitgewerk, al hy werk hier lekker, he. Maar nou ja, ons probeer om gaan met die potlood. En dan as ek hierdie gaan teken, dan gaan ek eers my achterste stukke insit, om te kyk hoe hulle kom, en dan gaan ek begin met my voorstes. En my voorste shape gaan oopgaan, en ek gaan oorkom oor daai shape, en dan gaan ek nog takke hê wat soontoe gaan, ek gaan 'n agterste blaar hê wat oop maak, en ek gaan nog 'n voorste blaar hê wat voor hom verby kom. So ek gaan 'n klomp blaar hê wat behoor mekaar gaan vou en vir my strelitzia gaan maak. As ek behoor dit werklik, niks so aan my kleerskema of vandag met my saamwerk, al my koukies is al droog, dan gaan ek ligter gaan met my agterste kleure, en, want daar is meer lig wat val deur die blaar, en my kleur sterker maak op my voorste blare. Ek het nog gedink, hierdie is 'n ligte oranje, maar ek sien hy is hy. Maar dis fyn, ons werk weer op hom. So ek sit nou maar net kleer in, so dat ek my kleere kan plaas, maar jou skaduwees binnen in jou blaar, gaan jy dan met 'n rooi op jou oranje werk, en waar jy nog dieper gaan, gaan jy met 'n pers op jou oranje werk, vir meer diepte. As jy met blauw gaan werk, gaan jy hom te sterk maak. So hierdie met terugstoot, en ek werk hom nou net in. En hierdie area kry ek dieper stukkie binnen in, as jy met jou perse op jou rooie werk, ek moors jylle met my verskoon, maar die concept is daar. Ek is ook gewoond om hierdie met die verfkwas te doen en die met die pastel. As dit dan kom by die teken van hierdie gedeelte, gaan ek sommer met pers dit inteken, en maak so 'n vormpie, dan skiet hy uit boontoe, waar hy wit raak, hierdie is eindelijk blauw, maak weer die pers gaan lekker wegscheid, sit hom in, sit vir hom nog 'n flappie in, en maak hom oop, en dan gaan ek oor na my blauwe toe, en ek gaan sit hom met my blauwe in.
Die blauw sal, die pers sal ook help om hom vir my te shade. Sit hom in en dan moet hy in die wit puntjie inloop, so. Ek gaan hom in sy wit puntjie laat inloop. En dan hier is een lichte blauw, wat ik daar net in sit. Tel ek een beetje van die blauw op en ek help my om te shade, soos wat hy wegraak. En dan wat ek doen is, dan sit ek my groene in. En as jy jou groen en jou rooi blend, sit eerst jou groen neer. En dan van jou groen af kan jy dan werk in jou rooie in. Ek jy al dat er groen hee. Sit weg raak hee. En dan gaan my rooi om daar op te gaan. My rooi gaan hier inloop en my rooi gaan daar ook wees. Wat ek doen is, ek blend om in my groen in om my strelitzia kleur te kry. Soos julle kan sien, daar begin hy te gebeur omdat ek met my rooi direk op my groen werk. So in die natuur gebeur komplementêre kleure. Rooi en groen gebeur saam met mekaar direk in die natuur. En dan hier wil ek nou net 'n tikkie ligter maak, wat hy daar inloop, en dan gaan ons in ons geelgroene, hier, afkom hier na toe, en dan daarvan af gaan ons oor in ons groen-groen kleur, hierso. Oké, okay, so my volgende stap gaan nou wees om vanaf een foto te werk en net met plat vlakke te werk, wat ek vir julle gaan wys. Ek gaan vir 'n treat, omdat ek vir Aletta wil treat, gaan ek 'n bietjie met ink werk. Ek het my gum tape, so ek gaan vir julle wys hoe ek met die gum tape werk. Ek sit hom neer, het ek hom daar. Jy kan masking tape ook gebruik, het hoef nie gum tape te wees nie. Ek vind nie die gum tape help baie om plat te trek. Skoonhouer met water. Vat jou houer met water. Jou waterverfpapier, wat 'n dikker karton is. Onthou as hy 300 gram is, dan is hy veronderstel om water te kan hanteer. En dan is hy nie veronderstel om te veel te bakkel nie. Ek vind hulle bakkel allemaal, so jy moet maar allemaal strek. Jy kry vir jou haardbot om op te werk. En dan wat ek gaan doen is dit, ek sit hom in die water, lig hom op, vat hom, en ek rol hom in die vek deur in die water. Dan wat jy doen is, is jy plak hom, en jy geef jy jouself soveel millimeter. Dis in elk geval die afstand wat hy gaan wegraak, as jy hom in die raam in sit, so dat hy nie uit die raam uitval nie. So, en dan wat jy doen is, is jy sit hom neer, gladde kant na onder, vou hom tot jy hom kry wat hy daar afstand is, en vryf hom.